Om te ontvang is goed. Ek geniet dit om te gee. Maar om te kan ontvang en gee is net genade. Gisteraand het Gawie gou gaan galop op sy perd Gunther. Gawie gee een groot gil. Oh, kyk daar die gogga. Hy en Gunther skrik beide verskriklik groot. Gunther galop net een keer en gooi vir Gawie af. Hy gewaar die groot gogga. Hy skrik homself poeglam. Gunther besluit om gou-gou huis toe te galop. Hy vergeet skoon van arme Gawie wat hy gewelddadig van sy rug afgeskit het. Gawie het gelukkig veilig tuis aangekom. Hy is vreeslik bekommerd oor Gunther en besluit om dadelik te Google. Hoe om my perd se vertroue te herwin. Google was van groot hulp vir Gawie. Hy besluit om dadelik vir Gunther te gaan besoek en hierdie slim raad toe te pas. By die groentewinkel aangekom, vertel Gawie vir die groentewinkel se eienaar die hartseer storie van Gunther wat so groot geskrik het. Gawie ontvang toe sommer 'n groot appel om vir Gunther te gee. Nou voel hy sommer meer gerus en weet dat sy Google-plan uitstekend gaan werk. Gawie kom by Gunther se stal en gee vir hom 'n groot sappige appel. Oh, daar vat die gans byna die appel. Grote griet, maar hierdie Gunther het gevaarlike tande. Ek wonder of ek nie maar liewer die appel vir gans moet gee nie. Hy gee net een groot hap en weg is die appel. Gelukkig is Gunther darm nou weer vriendelik en ek glo ons gaan sommer laatmiddag weer 'n draai gooi op die strand. Dink Gawie hardop. Dink julle gans hou ook van die strand? Ek dink gans hou eerder van 'n dam. Daar is gans so waar. Om te ontvang is goed. Ek geniet dit om te kan gee. Maar om te kan ontvang en te kan gee is net genade. Dankie Gans dat jy saam met ons gekom het na die strand toe om vir Gunther weer gewoon te maak aan die sand en die see. Daardie gogga moet liewer wegbly. Maats, die g-klank kan ons op twee maniere uitspreek, afhangende van die woorde. G vir goed, g vir genade. Maar die g kan ook as 'n g-klank uitgespreek word. Dit is soos in die Engelse taal. G vir Google en G vir Gunther. Ons hoop jy Google sommer gou-gou P.N.E. opvoedkundige kindervideo's en ons sien jou in ons volgende video hier op Pleasant Memories Education se opvoedkundige kindervideo. Totsiens maats!